Goeiedag, ons is in Parashah 16. Parashah wat beteken gedeelte 16, wat sy naam is Beshalach, wat beteken om te laat gaan. En vandag se tema gaan oor die geveg teen Amalek. So net 'n vinnige 20 sekondes oorsig van die week se gedeelte of Parashah. Farao stuur die sterkste weermag, 600 man, om die slawe van Egipte Israel terug te bring na Egipte toe. Abba Vader lei ook die kinders van Israel uit Egipte op 'n 6-dae zigzag roete tot by die Rietsee. Dan Abba Vader lei die kinders van Israel tot op 'n baie spesifieke plek waar hy afreken met die vyand. Dan die kinders van Israel trek deur die Rietsee in geloof en Abba Vader wis Farao en die magtigste weermag uit. Ja, die kinders van Israel onder leiding van Moses en Miriam loof en prys toe vir Abba Vader met aanbidding. En 3 dae later is hulle dors, daar is geen water nie en Abba Vader spreek die gees van rebellie aan wat ook in elkeen van ons is na verlossing deur die bloed van die lam. Dan is daar 'n paar dae later klaar hulle het nie kos nie. En Abba Vader voorsien toe vleis en manna en saam met die manna gee hy toe 3 instruksies wat 'n toets was of hulle Abba Vader sal shema, hear, listen and obey. Alles ter voorbereiding vir die ontmoeting by berg Sinai. Dan in die laaste gedeelte van hierdie week se parasha lees ons in Exodus 17 vers 8 staan, daarop het Amalek gekom om teen Israel by Refidim te veg. En Moses het aan Joshua gesê, kies vir ons manne en trek uit, veg teen Amalek. Môre sal ek op die top van die heuwel staan met die staf van God in my hand. En Joshua het gedoen soos Moses aan hom gesê het om te veg teen Amalek. Maar Moses, Aaron en Hur het op die top van die heuwel geklim. En telkens as Moses sy hand ophou, was Israel die sterkste, maar as hy sy hand laat sak, was Amalek die sterkste. Maar die hande van Moses het swaar geword, daarom het hulle 'n klip geneem en dit onder hom neergelê, dat hy daarop kon sit. En Aaron en Hur het sy hande ondersteun, die een kant diskant en die ander kant. So het hy sy hande dan vasgebly tot sononder. En Joshua het Amalek en sy volk met die skerpte van die swaard 'n neerlag toegebring. Toe sê die Here vir Moses, skryf dit as 'n aandenking in 'n boek en prent dit Joshua in, dat ek die gedagtenis van Amalek onder die hemel heeltemal sal uitdelg. En Moses het 'n altaar gebou en dit genoem, die altaar het hy genoem, die Here is my banier, en hy het gesê, waarlik die hand van die troon van die Here, waarlik die hand op die troon van die Here. Oorlog het die Here teen Amalek van geslag tot geslag. Dan gaan Abba Vader ook hierdie volgende instruksie, hy gee hierdie volgende instruksie in Deuteronomium 25 vers 17 tot 19. Abba Vader sê, dink aan wat Amalek op die pad by julle uittog uit Egipte aan julle gedoen het, hoe hy jou op die pad teëgekom het en by jou die agterhoede, al die swakkes agter jou verslaan het terwyl jy moeg en mat was en hy God nie gevrees het nie. As dan Jahwe jou God vir jou rus gee van al jou vyande rondom in die land wat die Here jou God jou as erfenis sal gee om dit in besit te neem, dan moet jy die gedagtenis van Amalek onder die hemel uitdaag, vergeet dit nie. So die vraag is, wat beteken dit vandag vir my en jou om die herinnering van Amalek vandag ook uit te wis of uit te delg, as daar nie vandag eers meer 'n fisiese nasie is soos Amalek nie? Of kan ek vra, is hierdie instruksie gegee vir die kinders van Israel en ek en jy niks meer met dit te doen nie? Nee, Paulus sê in 1 Korintiërs 10 vers 11, maar al hierdie dinge het hulle oorgekom, die kinders van Israel oorgekom as voorbeelde en is opgeskrywe as 'n waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eeue gekom het. Met ander woorde, Paulus soek die gemeente van Korintiërs, hy versoek die gemeente van Korintiërs as ook vir my en jou vandag om Abba Vader se handelswyse met sy kinders van Israel as lesse te neem en uit die volk se foute te leer, want ons is almal op 'n reis van heiligmaking na die ewigheid toe. So hoor gaga, die reis wat die kinders van Israel van Egipte af na Kanaan moes onderneem, is 'n weg van heiligmaking. En die geestelike hardheid van Israel en hulle herhaalde weiering om hulle aan Abba Vader te onderwerp is van toepassing ook vandag by ons.
Jy sien, dis typies die wat hulle in hulle vleeslikheid en liefde vir die wêreld volhard en daardeur nalaat om hulle heiligmaking in die vrees van Abba Vader te volbring. Nou, Abba Vader sê in sy instruksie in Deuteronomium 25, onthou die bose nasie wat julle aangeval het. Dan Abba Vader is baie spesifiek oor die aard van Amalek se aanval. Dit was 'n verrassingsaanval. En Amalek het nie uitgekom en oorlog verklaar nie. Nee, hulle het die kinders van Israel van agter af aangeval. Hulle teiken was die swakste lede van die kinders van Israel. Die wat skaars met die ander kon byhou. En dan sê Moses verder, dit terwyl jy moeg en mat was. So hoekom sou dit so wees? Hulle was in die woestyn, na die Rietsee, op pad na die berg Sinai toe. Hulle het 'n paar krisisse teëgekom. Hulle het eers uit water mos gehardloop en toe uit kos. Hulle het ook deur die woestyn geloop sonder 'n padkaart of 'n kompas. Wel met 'n vuurkolom en 'n wolkkolom wat hulle in die dag gelei het. Met geen idee wat volgende gaan gebeur nie, het hulle maar so deur die woestyn gestap. Hulle het net gegaan waar Vader hulle lei. Hulle het so skape deur die groot herder het hulle hom gevolg deur middel van 'n wolkkolom en 'n vuurkolom in die nag. En dis presies hier waar Amalek hulle aangeval het. 'N Tydstip toe die hele volk fisies en emosioneel gedreineer is. Maar dink gou hieroor. Ander nasies het ook verskriklike dinge aan die Israeliete gedoen. Die Egiptenare het hulle oor die 100 jare as slawe aangehou. Oor die 400 jaar. Hulle pasgebore babas doodgemaak. Maar daar is nie 'n ewige instruksie van Abba Vader om hulle uit te wis nie. So wat maak Amalek anders? Wel, soos Abba Vader ons al geleer het, daar is meer aan hierdie verse as wat ons net met die natuurlike oog wil beoordeel. Moses het gesê, dan moet jy die gedagtenis van Amalek onder die hemel uitdelg, vergeet dit nie. Onthou Moses sê, Amalek het Israel se kwesbaarheid teen hulle gebruik as 'n aanvalspunt. Amalek het Israel se kwesbaarheid teen hulle gebruik as 'n aanvalspunt. En presies wat die vyand vandag nog doen, hy val jou aan waar jy die kwesbaarste is. Die vyand kom nie met nuwe idees nie, hy skep nie. So as hy jou aangeval het in finansies, gaan hy gereeld kom. En you need to fight. Jy het nodig om regop te staan, om op te staan en die wapenrusting aan te trek. As hy gekom het om jou aan te val in jou huwelik en jou verhoudings, het jy nodig om die wapenrusting styf te trek. Amalek het ook weerlose kinders van Israel aangeval. Met ander woorde is 'n nalatenskap van wat uitgewis moet word. So in Eksodus 17 sien ons die kinders van Israel is reeds deur die Rietsee. Hulle is op pad berg Sinai toe. En skielik val Amalek aan. Skielik. En eerstens draai Moses om na Joshua om die strategie uit te lê. Hy sê vir Joshua, jy lei die magte hier op die grond en ek gaan saam met Aaron en Hur op die berg staan. En dan staan daar in Eksodus 17 vers 10 tot 13 en Moses het aan Joshua gesê, kies vir ons manne en trek uit, veg teen Amalek. Trek die wapenrusting aan en gaan veg teen Amalek. Môre sal ek op die top van die heuwel staan, sê Moses, met die staf van God in my hand. En Joshua het gedoen soos Moses aan hom gesê het om te veg teen Amalek. Maar Moses, Aaron en Hur het die volgende dag op die top van die heuwel geklim. En telkens as Moses sy hand opgehou het, was Israel die sterkste. Maar as hy sy hand laat sak het, was Amalek die sterkste. Maar die hande van Moses het swaar geword. Ek meen, kan jy dink, staan hy so vir 'n rukkie? En sy hande het swaar geword. Daarom het hulle 'n klip geneem en het onder hom neergelê dat hy daarop kon sit. En Aaron en Hur het sy hande ondersteun, die een dit en die ander kant. En so het sy hande dan vasgebly tot sononder. En Joshua het Amalek en sy volk met die skerpte van die swaard 'n neerlaag toegebring. Met ander woorde, vir een of ander onverklaarbare rede bepaal die verhewe hande van Moses die sukses van Israel op die slagveld. Het Moses nie ook sy hande gelig met hulle uittrek uit Egipte as ook voor en na die Rietsee nie? Maar dan neem dinge 'n draai vir die erger.
Soos die geveg aanhou, het Moses se hande swaar geword. En hy kan dit net nie meer ophou nie. En dit is hier waar Aaron en Hur inkom. Hy bring toe 'n klip vir Moses om te sit en hulle hou toe Moses se arms op om hom te ondersteun. En as gevolg van dit het die kinders van Israel die geveg oorwin. So ons het dus twee verhale oor die stryd met Amalek. Een hier in Exodus en die ander in die boek van Deuteronomium. In Deuteronomium het Moses gesê dat Amalek die swakkes en kwesbares aangeval het. Die kinders van Israel was moeg en uitgeput. En hier in Exodus sien ons dat dit nie net die kinders van Israel was wat uitgeput en moeg was nie. Nee, Moses het ook uitgeput, moeg en swak geword. Sy hande het so swaar geword dat hy nie meer die krag gehad het om hulle op te hou nie. En toe gebeur toe dit gebeur, kom Aaron en Hur tot hulp en hou sy hande letterlik vir hom op. Maar die vraag is, wie is Aaron en Hur? Aaron, soos ons weet, die broer van Moses. Hy is die broer van Moses. Maar wie is Hur? Nou ja, sy naam verskyn slegs net 'n paar keer in die woord. Maar geleerdes redeneer, Hur is niemand anders as die seun van Miriam nie, die suster van Moses en Aaron nie. So onder op die slagveld in die oorlog is Amalek besig om die kinders van Israel aan te val, waar hulle kwesbaar is. En dit is 'n daad wat in teenstelling is met alles waaroor Jubim gaan, die beskerming van die kwesbares en die versorging van hulle. Maar boop die berg was daar 'n geheime wapen wat toegerus was waarvan Amalek nie geweet het nie. Dit was 'n daad van broers wat broers help. Ja, Aaron en Hur het Moses ondersteun toe hy nie meer krag oorgehad het nie. Met ander woorde, Amalek sien swakheid as 'n teken vir aanval en die resultaat is hulle moet uitgedeel word. En dit is wat die mag van broers doen. Een broer wat 'n ander broer versorg en dit verhoed, soos wat Aaron en Hur Moses ondersteun het toe hy swak en kwesbaar was, en dit was wat uiteindelik die aanslag van Amalek se leer oorweldig het. So met betrekking tot die betekenis en die uitwis van Amalek, wat beteken dit vir my en jou vandag? Die uitwis van Amalek gaan nie net oor geweld en wraak nie. Die fisiese oorlog is net 'n stukkie van iets baie, baie groter, wat baie verder strek as die slagveld. Dit sien ons selfs op die manier waarop Moses die opdrag gee. Hy sê, wanneer Abba Vader jou in die beloofde land bring, en daar niemand oor is om mee te veg nie, dan is dit wanneer jy die gedagtes van Amalek moet uitwis. Met ander woorde, die gierige Amalek. Vee hulle erfenis uit, wis dit waarvoor hulle staan uit, vee die wrede mentaliteit uit, wat probeer om die kwesbare mense te vertrap, wat swak mense as voordeel van te trek, en hulle aan te val en uit te byt. So in hierdie verhaal van Amalek, leer Abba Vader ons ook, as ons iemand sien wat swak is, as ons iemand sien wat in nood is, is dit my en jou taak as kinders van God om in te tree en verantwoordelikheid te neem, om hulle te ondersteun en op te hef, om hulle te help om te doen wat hulle nie alleen kan doen nie. Ons het nog steeds die morele verpligting om die soort wreedheid te beveg wat poog om die swakkes en die kwesbares aan te val. Verantwoordelikheid daarvoor te neem en seker te maak dat hulle nie uitgewis of vergeet word nie. Maar daar is meer. Ons lees in Abba Vader se woord dat Abba Vader Amalek gehaat het. In Exodus 17 vers 14 tot 16 sê Abba Vader vir Moses, skryf dit as 'n aandenking in 'n boek en prent dit Joshua in, dat ek die gedagtes van Amalek onder die hemel heeltemal sal uitdag. En Moses het 'n altaar gebou en het genoem, die Here is my banier. En hy het gesê, waarlik die hand op die troon van die Here. Oorlog het die Here teen Amalek van geslag tot geslag. So hoekom het Abba Vader so oor Amalek gevoel? Want gewapende ruiters van Amalek het die Israeliete wat stadig gevorder en agter geraak het ingehaal en doodgemaak. Die vyand het dus binne in die laar dan ingekom en die agterste persone, die swakkelinge en die siekes van Israel aangeval wat vir hulle die maklikste teiken was.
Maar hoor gaga, dit is nie verbasend dat het Amalek is wat Israel eerste aanval na die Rietsee nie, want Amalek was van die nageslag van Esau. Met ander woorde, Amalek en Israel het 'n verbintenis. En weens die skeuring tussen die tweelingbroers Jakob en Esau was hulle ook nou vyande. Onthou dis Jakob wat die eerste geboorte reg gekry het met al die rykdom en mag wat daarmee gepaard gaan. En Abba Vader sê in Maleagi 1 vers 2 tot 3 is Esau nie die broer van Jakob nie, spreek die Here. Tog het ek Jakob lief gehad, maar Esau het ek gehaat en sy gebergte 'n wildernis gemaak en sy erfdeel aan die jaarse van die woestyn prys gegee. Jy sien, Jakob is 'n sinnebeeld van die woordgehoorsame nageslag. Woordgehoorsame nageslag. Esau is 'n sinnebeeld van woordloosheid. Esau se selfversekerheid en hierdie eie ek en hierdie eie wil, eie wettigheid, het die deur oopgemaak vir oneerbiedigheid en wêreldsheid en Abba Vader haat dit. 1 Johannes 2 vers 15 tot 16 sê, moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie. As iemand die wêreld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees en die begeerlikheid van die oë en die grootsheid van die lewe is nie die Vader, maar is uit die wêreld. Onthou dis Jakob wie se naam verander is na Israel en se 12 seuns wat die 12 stamme van Israel geword het, wat nou aangeval word deur die Amalekiete. Met ander woorde, Amalek is 'n tipe vyand wat Abba Vader se volk, sy kinders aanval van binne. En daarom is Amalek ook vandag 'n voorstelling van die inwonende sondige natuur binne my en jou wat oorwin moet word. Daardie eie wil of eie wettigheid, daardie hardkoppigheid, as Abba sê, verander dit waarmee jy besig is, verander daardie hardkoppige, daardie eie wettigheid, daardie eie self wat neergelê moet word. Onthou die kinders van Israel was verlos uit die grepe van Farao by die Rietsee, maar nou val die vyand Abba Vader se volk weer aan. En net soos wat ons oorwinning moet kry van die vyand wat van ons wat ons van buite aanval, soos Farao en die Egiptenaars, so moet ons ook oorwinning behaal oor die vyand van binne, die Amalek. Met ander woorde, ons as gelowiges is vandag in dieselfde situasie. Nadat 'n persoon van die vyand se mag of van Egipte bevry en gered is deur die bloed van die lam, het die vyand nog steeds 'n bondgenoot in ons lewens, naamlik my en jou ou sondige natuur. So die vyand werk dus van binne af deur die vlees om kinders van Abba Vader geestelik aan te val, lam te lê, en onvrugbaar te maak. En net soos die kinders van Israel, moet ons ook teen hierdie vyand oorwinning verkry as ons geestelik wil vorder. Nou die stryd teen Amalek was besonder hewig. Onthou, wanneer Moses sy hande seënend om doorgehou het, het Joshua en sy manskappe vir Amalek teruggedryf. Wanneer Moses sy hande laat sak het, is Joshua weer deur Amalek teruggedryf. Dis 'n tipiese situasie van val en opstaan, is dit nie? En Paulus het self ook met dit gesukkel. Want Paulus sê in Romeine 7 vers 19, want die goeie wat ek wil doen, doen ek nie. Maar die kwaad wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. So ons weet, die oplossing vir Moses was dat Aaron en Hur Moses se hande omhoog hou met die staf in sy hand. Die staf wat Abba Vader se autoriteit is. Jy sien, wanneer ek my autoriteit neerlê en Abba Vader alle autoriteit gee, dis dan wanneer die vyand pak slag kry. Maar wanneer hierdie eie ek, hierdie eie wil, hierdie eie wettigheid in my opstaan, is dit dis wanneer die vyand oorhand kry in my lewe. Nou Aaron, die priester, Moses se broer, verteenwoordig gebed terwyl hy reinheid, witheid of heiligheid verteenwoordig. Met ander woorde, die stryd teen die vlees kan nie gewen word sonder voortdurende gebed en 'n oorgawe tot heiligmaking nie, tot heiligheid nie.
Want Abba Vader sê, hy roep ons om heilig te wees. Dis net deur die bloed van die lam en deur die vervulling van die Heilige Gees wat my en jou oorwinning kan behaal oor ons inwonende sondige natuur. Dit moet met aanhoudende gebed en 'n heilige lewenswandel gepaard gaan. Daarom moet ons nie moed verloor met geestelike oorlogvoering totdat Amalek beslissend en heeltemal verslaan is nie. Ons moet volhard op die pad van gebed en heiligmaking. Ons self oorgee en aan Abba Vader alle autoriteit gee deur totale gehoorsaamheid en dit sal die vyand geen plek in ons lewens meer gee nie. Dit is opvallend dat die stryd teen Amalek nooit ophou nie. Maar van geslag tot geslag voortduur. Want Abba Vader sê, hy sê in Eksodus 17 vers 16, oorlog het die Here teen Amalek van geslag tot geslag. Yeshua het gesê dat dit daaglikse toewyding vereis. Want Yeshua sê in Lukas 9 vers 23, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën en sy kruis elke dag opneem en my volg. Met ander woorde, Amalek moet totaal oorwon word. Jy stap dalk 'n pad saam met Abba Vader en 'n great pad saam met hom en jy doen baie studies, dan gaan jy dalk vir 2-3 weke ergens heen of op vakansie en dan verander routines en ewe skielik net daar, dan kom die vyand en hy wil jou terugtrek in die ou nature, in die ou wêreld in. Maar Amalek, dis hierdie Amalek en hy moet totaal oorwin word. Ek kan nie met een voet in die wêreld en 'n ander voet saam met Abba Vader wandel nie. Nee, ek wandel nou in gees saam met Abba Vader en nie meer in die vlees nie. Nee, totaal afhanklik en in gehoorsaamheid saam met Abba Vader, in gebed en in gees. En wanneer ons deur die Heilige Gees Ruach HaKodesh gelei word, lei die Heilige Gees ons ook om 'n dieper kennis van Abba Vader se woord op te doen. Yeshua sê in Johannes 16 vers 13, wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Hoor gou-gou, Aaron en Hur hou Moses se arms in die lig, want sien solank as wat ons Abba Vader verheerlik met ons hande in die lig, dis dan wanneer ons die vyand kan oorwin net met Abba Vader se autoriteit. Hoor gou-gou wat sê Eksodus 17 vers 12, maar die hande van Moses het swaar geword en daarom het hulle klip geneem en het onder hom neergelê en hy daarop kon sit en Aaron en hy het sy hande ondersteun, die een diskant en die ander kant, so het hy sy hande dan vasgebly tot sononder. Met ander woorde, ten spyte van uiterste moegheid, het Moses sy hande vasgebly tot sononder. Hoor gou-gou. Die oorspronklike Hebreëse woordjie vir vasgebly is die woordjie emuna. Nou emuna beteken geloof ingeweef met goeie werke wat die vrug is van ons geloof. Dan gaan die verduideliking verder en sê, to have faith in God is not knowing that God exists or knowing that he will act. Rather, it is that the one with emuna will act with firmness towards God's will. Faith is usually perceived as knowing, while the Hebrew emuna is a firm action. Wow, so geloof is nie net 'n aanvaarding nie, dit is 'n aksie, dit is 'n doen. Met ander woorde, jy kan geloof sien, en dis presies wat Jakobus skryf in Jakobus 2 vers 17 wat sê, net so ook is die geloof, as dit geen werke het nie, in sigself dood. Met ander woorde, wat nie oorgaan in dade nie, is dood, beteken niks. Is dit nie net amazing nie? Want Abba Vader teken vir ons 'n prentjie van 'n verlossing wat kom vir sy kinders wat aangeval word deur Amalek. En dan teken hy vir ons hierdie prentjie van sy kinders wat aangeval word en dan kom daar verlossing vir sy kinders van 'n man wat op 'n heuwel staan met sy arms in die lig. En dis presies wat Yeshua vir ons kom doen het op Golgotha aan die kruis, sodat ons ook die vyand en die sondige natuur in ons kan oorwin. So Abba Vader roep ons om Amalek uit te wis. En dis om klaar te maak met die eie ek, hierdie eie besluite, hierdie eie wettigheid, hierdie Esau in ons. En Abba Vader roep ons om Amalek uit te wis en dis om Abba Vader te wil dien en wil aanbid op daardie eie ek is wanneer ek Abba Vader wil dien en wil aanbid op my eie manier in plaas om te hoor wat hy sê. In 1 Samuel gee Abba Vader vir koning Saul 'n instruksie. Ja, koning Saul moet Amalek doodgemaak het
en hy het nie. Saul was Abba Vader nie gehoorsaam nie. So hoekom het Abba Vader uitdruklik vir Saul gesê om Amalek met die banvloek te tref en almal dood te maak? Is daar dalk 'n rede? Ja, daar is 'n rede. Saul het nie die Amalekiete met die banvloek getref nie en 'n paar jaar later lees ons van 'n vrou genaamd Esther of soos ons haar ken, Hadassa, en sy het 'n oom gehad genaamd Mordegai, wat 'n afstammeling was van Saul. Nou koning Asveros, wat met Esther getrou het, sy regterhand was Haman. En ek gee jou raai van wie was hy 'n afstammeling. Haman was 'n afstammeling van die Amalekiete. Ja, Haman, die Amalek, het 'n baie slegte en 'n bose plan mos gehad. Hy het niks van Esther se oom Mordegai gehou nie, want Mordegai wou nie voor Haman buig nie. Jy sien, Haman het so groot ego gehad en was so eiewettig en selfverseker, dat as hy deur die strate beweeg het, moes almal voor hom gebuig het. En Hadassa se oom Mordegai, hy buig nie vir enige mens nie. Hy buig net vir sy God, Yahweh Elohim. Dit het Haman smoor kwart gemaak omdat Mordegai nie wou buig nie. En hy besluit toe om 'n plan te maak om van alle Jode ontslae te raak, want Mordegai was 'n Jood. En Mordegai wou nie voor hom buig nie. Haman se eie plan om Mordegai op te hang, het teen hom gedraai, nadat die hele volk Abba Vader se aangesig gesoek het in gebed en vas. En ons weet, Yeshua, ons verlosser, was 'n Jood en is 'n hele paar jaar later gebore, maar ook uit die nageslag van Dawid, die tweede koning, 'n man na God se hart. So Abba Vader se opdrag was duidelik om die volk van Amalek met die banvloek te tref, omdat hy geweet het, die volk van Amalek gaan alles doen om Abba Vader se verlossingsplan te stop. Met ander woorde, Abba Vader se opdrag om die volk van Amalek te tref met die banvloek was ook vir my en jou. Yeshua was nog altyd Abba Vader se verlossingsplan vir my en jou. Daarom, hoekom nie ons eie ek, hierdie eie wettigheid, ons eie maniere, ons eie idees vir Abba Vader gee en soos Dawid, 'n man na God se hart, eerder vir Abba Vader te sê, soos wat hy sê in Psalm 51 vers 3 tot 4, wees my genadig, o God, na u goedertierenheid, delg my oortredinge uit na die grootheid van u barmhartigheid. Was my heeltemal van my ongeregtigheid en reinig my van my sonde. Ja, hoekom nie soos Moses 'n altaar bou in die gees van Abba Vader vandag en verklaar, Yahweh is my banier nie. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir u woord. Vader, u is die skepper van my hart en ek loof en ek prys u. Vader, ek wil u volg en u stem, u woord, Shema, hear, listen and obey. Abba, as daar enige Amalek of enige eie ek in my is, vergewe my en was my met die waterbad van u woord. Wees my genadig, Abba, na u goedertierenheid. Delg my oortredinge uit na die grootheid van u barmhartigheid. Was my met die waterbad van u woord. Was my heeltemal van my ongeregtigheid en reinig my van my sonde. Ja, Abba, meer en meer van u. Ek bid dit alles in Yeshua, Hamaseeg se naam, die seun van Yahweh. Amen. Shalom. Goeiedag, tabernakelskind van Abba. As jy weekliks hierdie preke wil ontvang, gaan volg ons Facebookblad en ons YouTube kanaal en jy sal dit weekliks kry. Mag jy 'n shalom dag hê. Shalom.